Ouers van voornemende graad 8 en 1 leerders in Gauteng moet so gou as moontlik registreer wanneer die registrasieproses vir 2026 se skooljaar op Donderdag 24 Julie 2025 om 8:00 open by www.gdeadmissions.gov.za. Belangrike riglyne vir ouers. Graad 1 en 8 aansoeke vir Gauteng se openbare skole geskied aanlyn. Bewaar die waglysnommer wat per SMS gestuur word veilig. Registreer by hoogstens 1 of 2 skole van jou voorkeur, al moedig die stelsel jou aan om tussen 3 en 5 skole te kies. Alle gesertifiseerde dokumente moet binne 7 dae na die aansoek fisies by die skool ingedien word, indien dit nie reeds by jou eerste keuse skool ingedien word nie. Moenie dokumente aanlyn oplaai nie. Jou voorkeurskool sal die dokumentasie aanlyn indien. Bewaar die bewyse wat deur die skool uitgereik word op 'n veilige plek. 'n Bewys van jou huisadres is die belangrikste dokument vir plasing. Sorg dat dit ooreenstem met wat jy op die stelsel invoer. Neem skermskote van elke stap in die aanlyn proses en bewaar dit veilig in geval daar later in die jaar 'n dispuut of 'n navraag oor jou aansoek of plasing ontstaan. Gebruik een betroubare selfoonnommer tydens registrasie. Alle kommunikasie geskied per SMS. Leerders kan slegs aansoek doen by hoërskole wat dieselfde tale aanbied as die wat hulle op hul graad 7 rapport aangedui het. Dit beteken dat graad 8 slegs geplaas sal word by skole waar die taal van onderrig, huistaal en addisionele taal ondersteun word met die wat in die laerskool geneem is. Nodige dokumentasie wat by die skool ingedien moet word is: bewys van huisadres, byvoorbeeld 'n munisipale rekening nie ouer as 3 maande nie, 'n gesertifiseerde ID-dokument van jou as ouer of voog met 'n toepaslike immigrasiedokument waar dit nodig is. Jou mees onlangse graad 7 skoolrapport van jou kind vir graad 8 aansoekers. 'n Gesertifiseerde geboortesertifikaat van die leerder en 'n gesertifiseerde kliniekkaart of immunisasieverslag van 'n graad 1 aansoeker. Indien daar enige onsekerheid of navrae is oor die aanlyn proses, moet julle asseblief nie huiwer om 'n e-pos te stuur aan onderwys@afriforum.co.za nie. Ons help graag en moet ook nie skroom om te gaan aanklop by jou voorkeurskool vir hulp met hierdie proses nie. Hulle is daar om julle as ouers te ondersteun.